Dit is ons finansiële mark wat bestaan uit die aanbod van geld en die vraag na geld en ons ewige rentekoers. Die vraag is nou, wat gebeur in hierdie mark as daar 'n daling in inkome en produksie is en 'n gelyktydige daling in die geldvoorraad? En om dit te doen, gaan ons eers begin om te kyk wat gebeur as die vlak van produksie en inkome daal. Nou die daling in die vlak van produksie en inkome impliseer mense doen minder transaksies, so daar word minder geld benodig. En dit lei dan tot 'n daling in die hoeveelheid geld gevra. In ons diagram verskuif die geldvraagkromme na links. En soos julle kan sien, daal die rentekoers. Daar's nou 'n daling in die rentekoers wat dan plaasvind. Indien die geldvoorraad op dieselfde tydstip dan verhoog word, beteken dit dat die MS styg. In terme van die diagram verskuif die geldaanbodskromme na regs. En soos julle kan sien, het ons nog 'n verdere daling in die rentekoers. So wat dan die uiteindelike resultaat is van hierdie twee gebeurtenisse, is dat jy 'n laer rentekoers het.